Dit lyk vir my of ons in die Weste in twee ideologieën vastgevang is. Ons het aan die een kant jou vrye mark kapitalisme en die ander kant baie sterk opkomend jou demokratiese socialisme. Of in die ouer terme wat ons van gepraat het, marxisme of communisme. En die nietste weergawe daarvan is jou autoritaire kapitalisme. En dat is alles baie mooi woorde. Die vraag wat gevra moet word is hoe gaan ons as Christen in hierdie tyd leef? Nie of watter bestel die beste is nie, maar hoe kan ons watter bestel ook na ons kant toe kom, die beste daarvan maak. En hier moet ons teruggaan naar die Romeinse Rijk toe, die geboorte van die kerk van Jesus Christus. En as ek praat van die kerk van Jesus Christus, bedoel ek nie een gebouw, een systeem of een organisatie nie. Die lichaam van Christus is mense. Mense soos jy en mense soos ek. En ons is die levende tempels van God, die levende organisme van God, die bolwerk, die getuy wat bezig is om in die wereld in te gaan. En as ons dan teruggaan naar die geboorte van die kerk toe in daar die tyd, dan sien ons dat die kerk gebore is onder Romeinse beheer. En die Romeinse Rijk in daardie tyd was een van die meest corrupte, ek kan amper nie sê beskawings nie, maar koninkryke van daardie tyd gewees, of van alle tye gewees. Die Romeinse Rijk het een vervoersysteem gehad. Allemaal het een taal gepraat. Daar was een monetaire systeem gewees. Daar was een skryf taal, daar was een wetgevende lichaam gewees. Met ander woorde, al die goeders wat ons vrees rondom die nieuwe era wat op pad is, was reeds daar gewees. En die kerk van Jesus Christus was gebore binnen in dit. En daar die kerk was een hoog suksesvolle kerk geweest en het meteen een geweldige spoed gegroei. En kom eens kyk naar die redes hoekom die kerk gegroei het in daar die tyd, te midden van die omstandighede waar binnenin dit gebore is. Nummer 1, vervolging. En ons hou nie baie van die woord nie, maar vervolging is deel van die suksesresep van daardie tyd gewees. Die vervolging het gekom, toe Stefanus gesterf het, met klippe doodgegooi is, en die kerk uit mekaar uitgespat het in Jerusalem, en hulle inbeweeg het in die Romeinse Rijk in. Sonder daardie vervolging sou hulle nog net nog een groot makrokerk wou gewees het in die middel van Jerusalem. Maar dit was nie die Here se wil nie. Die evangelie van die koninkryk van God moes uitgaan en die katalysator om dit te doen was vervolging gewees. Nummer 2, elke Christen was een disipel gewees. Daar was nie benchwarmers soos hulle sê, daar was nie lidmate gewees en daar was disipels of sendelinge of priesters of pastore of dominees nie. Elke Christen was een disipel gewees. Die derde punt is dat elke Christen was voltyds in diens van die Here. En as jy kan teruggaan naar die eerste 50 of 100 jaar van die kerk van Jesus Christus en jy vraag een van die disipels daar, is jy voltyds in diens van die Here, sou hy nie die begrip verstaan het nie. Want daar die begrip het tot 100 jaar na Christus glad nie in die kerk gefigureer nie. Almal was voltyds in diens van die Here soos ons het vandag verstaan. Nummer 4, hulle het elke facet van die samelewing betree, die besigheidswereld, die onderwijswereld, die wetgevende lichaam, het die Christen hulle werkplek gevind en daar gewerk, asof hulle vir Jesus, asof hulle vir God werk, en hulle werk het ook een getuienis geword. Die volgende punt in die finale een hier, die 15, is dit, dat elke Christen disipel het eienaarskap gevat van disipelskap. Met ander woorde, ook eienaarskap gevat van die gevolge daarvan om een volgeling van Jesus Christus te wees. Wat kan lei moontlik tot vervolging, kan moontlik lei tot marteling, wat moontlik kon gelei het, dan en wat ook gebeur het, tot die doodmaak van die Christene in daardie tyd. En in daardie tyd, in daardie omstandighede, het juist die vervolging, en juist die marteling, en die triomfantlikheid van die Christene, die vreugde wat Christene in daardie tyd gehad het, het oorgespoel en meeste massas mense het dan tot bekering gekom. Maar wat sê Jesus van die eindtye? In Matteus 24 en Markus dan lees ons die volgende dat die disipels stap verby die tempel en het was Petrus wat gesê het, wow, kyk hierdie groot stene, kyk die graverings op hierdie stene, dit is een absolute vertoonvenster in die wereld en het was ook so. Dit was nie die tempel vir die Jode nie, maar het was ook een toeriste aantreklikheid gewees. Enige iemand wat in Jerusalem deurgery het, wou die tempel ook sien. Dit was een geweldige aantreklike groot imposante structuur gewees.
En Jesus sê vir sy disciples, die eerste vraag wat hulle hom vra, sê, Here, Jesus sê vir sy disciples, hy sê vir hulle, hierdie gebou gaan afgebreek word, en nie een baksteen, nie een van hierdie stene, hierdie prachtige stene, sal op die ander een bly staan nie. En nadat kom hulle by mekaar, en Peter sê, Here, maar, en die disciples, die vier, sê vir hom, Here, maar sê vir ons, wanneer gaan dit gebeur? En twee vrae hierso, wanneer gaan u die tempel laat vernietig, en wanneer gaan die volleinde? Wat is die tekens van die volleinding van die tijd wat ons tegemoet gaan? En Jesus antwoord hulle eerste op die tempel en sê dat hier die tempel sal vernietig word. Elke baksteen, elke steen hierso sal nie meer op mekaar wees nie. En in 68, 70 na Christus is daar die tempel totaal vernietig. Maar die Here het bedoel meer as net die fysische tempel. Ook wat met die tempel saamgegaan het, die structuren daarvan, die levitische orde wat saam met dit gegaan het, sal ook vernietig word, finaal, en sal nooit weer in gebruik hoef te kom nie. Ek weet die tempel kan weer en gaan weer herbou word, en die levitische orde mag moontlik ook herstel word. Maar dit het niks te doen met die bolwerk van Godse ekklesia, van Godse gemeente, van Godse lichaam, wat vorentoe beweeg nie. Daar die episode, daar die tydvak, is finaal afgehandel. Mense kan het probeer terugbring, maar Godse seën is nie meer daarop nie. Dit sal mense aftrek, dit sal mense in verleiding vat, dit sal mense wegvat van die centrale waarheid van Jesus Christus in die tyd, maar die punt bly staan, en dit is waar Jesus bykom met die antwoord op die volgende vraag, wat hulle sê, wat is die teken van die volleinding? Wat die Here dan vir hulle sê, wees paraat, wees voorbereid, wees gedisipel. Met ander woorde, kry jou verhouding met God reg. Kry dit soos in Moses, wat jy met God in gesprek kan staan, en die Here ook met jou deel, waarin hy op pad is met hierdie wereld, en wat jou en my rol in hierdie plek gaan wees. Kry die versekering wie Jesus Christus is. Is hy net een profeet, of is hy die Seun van God, of is hy God? Johannes sê vir ons, in die begin was Jesus, en Jesus was by God, en Jesus was God gewees. En is hier die getuienis, wat ons ook sal sien, wat uiteindelik gelei het, tot die vervolging van die kerk. Die Jode het vir Filippus en Stefanus gestenig, omdat hy juist daar die getuienis gegee het, soos Daniel gesê het, hy die hemel geopen gesien, en die Seun van God aan die rechterhand van God sien sit. En dan ook Deuteronomium wat sê, the Lord's our God is one God. Ons moet God ken, ons moet Jesus Christus en sy goddelikheid ken in die tyd, as ons regtig waar in een discipelskap wil stap, wat ons nie gaan weifel en ons nie gaan twyfel nie. So die Here begin eerste plek en hy sê, wees paraat, wees voorbereid, wees gedisipel in hierdie tyd. Die tweede wat hy dan vir ons sê, moenie bang wees nie, moenie bevrees wees nie. Ons lewe in een tyd, en ons Christene raak depressief in hierdie tyd. Ons is bevange oor die gebeure wat in die wêreld aangaan. Gaan kapitalisme in die stort, gaan kommunisme oorneem. Weet jy, dit is nie die vraag nie. Die vraag is, hoe gaan ons die evangelie te midde van dit uitdra? En die Here sê, dit sal met blydskap wees. Moenie bekommerd wees nie. Moenie gaan sit en treur nie. Hier het die oomblik gekom wat ons allemaal voor gewag het, en ons omarm dit. Ons omarm dit en pers uit hierdie omstandighede uit, dit wat ons kan om die koninkryk van God te laat uitdra. En dan sê die Here die volgende, hierdie is nie die einde nie, maar die begin van 'n nuwe era. Mense en ons weet nie hoe lank hierdie era gaan duur nie. Gaan het 3 maande wees? Gaan het 3 jaar wees? Gaan het 30 jaar wees? Gaan het 300 jaar wees? Gaan het 3000 jaar wees? Dit is nie vir ons om te weet nie. Wat ons wel moet weet en wel moet doen, is dat ons is geroepen om disciples van Jesus Christus in ons tyd te wees en een verskil te maak, een getuienis te wees in die 3 plekke waar die Here ons geplaas het. Ons huisgesin, ons werkplek en in ons omgewing, waar hy dan ook vir ons geplaas het. En dan sê die Here weer eens, hierdie is nie die einde nie, maar die begin van 'n nuwe era. So wees paraat, wees gereed en voorbereid om in hierdie nuwe era in te beweeg. In hierdie nuwe era gaan daar ander rolspelers wees. China, Indië, Midde-Ooste en Wes-Europa, as ons net na daar die blok van lande kyk, is nie een van hulle Christus goedgesind nie. Wes-Europa ingesluit. Daar kom meer mense op 'n Sondag in China by mekaar in die kerke, as wat daar in Wes-Europa by mekaar kom.
West-Europa is lang al niet meer een christen continent nie, en het een sendingveld geword. Die succesvolle kerken in West-Europa kom uit Afrika uit, kom uit Indonesië uit en kom uit Azië uit. Europa is niet Christus goedgesind nie. So ons gaan die eerste keer in eeuwe weer, gaan ons in een positie komen in die weste, wat ons Christen disciples gaan wees, niet uit de positie van militaire macht en financiële kracht en van culturele meerderwaardigheid nie. Maar ons gaan in een positie weer wees, soos in die eerste kerk, waar ons die ons geestelijkheid en ons menselijkheid samen met Christus gaan ontdek. En in daar die omstandighede gaan ons getuienis vir Jesus Christus wees. En dan het die Heere gesê, ja, dit is die begin van een nieuwe era. Maar dan sê hy ook, in daar die tyd sal daar een geweldige afval kom. Mense sal wegdryf, daar sal valse Christusse kom, die antichrist sal kom, maar daar sal ook ander, kan ek sê, kleiner, antichriste wees. Reeds in ons land op die oomblik is daar mense wat sê hulle is die Christus en hulle is bezig om mense volgelinge by mekaar te maak om hulle te volg. En die Heere sê vir ons in daar die tyd sal daar geweldige afval kom. Mense sal ontnugter wees vir die volgende rede, omdat die prys van discipelskap sluit in dat ons moontlik vervolg kan worden. En dit is wat die Heere vir ons wil baie duidelik stel in die boek van Matteus en Markus en in die Bijbel. Daar is een prijs van discipelskap, een prijs gekoppel aan discipelskap, en ons moet eienaarskap neem van daar die besluit. Eienaarskap daarvan neem dat ek sal die gevolgen daarvan ook dra. Dis my besluit om Jesus te volg en ek dra die gevolgen wat saam met dit gaan. En die Heere sê dit duidelik, dat in die laatste dag sal daar weer vervolging wees, soos dit nog nooit was nie. Maar, en hiermee sluit Jesus af, die belangrikste is maar, in daar die tyd sal die evangelie van Jesus Christus aan die hele wereld bekend gemaakt word. En dit is ons opgewonde tyd. Dit is die era, die tyd waarvoor jy en ek geroep is. Gaan ons oor see moet gaan, na ander lande toe? Nee, die Heere het in sy wysheid al die bevolkinge van die wereld hier alreeds na Suid-Afrika gebring. Daar is nie 'n bevolking in die wereld wat jy hoef te gaan besoek aan die andere kant van die wereld nie, wat jy nie hier in Suid-Afrika kan bereik nie. Wat beteken dit? Moet ek gaan rondloop en een klompie mense soek? Nee. Ga net naar jou werkplek toe, ga net naar jou omgeving toe. In my omgeving onmiddellik, skielik, in die laatste jaar, het ons mense van ander godsdienste reg rondom my, en reg oorkant my in atheïs, en ek sit skielik in die moderne sendingveld, wat ek altyd gepreek het oor, het huis toe gekom. Die wereld gaan sien ook hoe ons hier die verandering as christene gaan hanteer. Gaan ons ons blydskap verloor? Gaan ons die Heere verloon in hierdie tyd? Of gaan ons die prys van disipelskap vat soos die eerste christene en te midde van die verdrukking, te midde van die vervolging, te midde soms van die marteling, dat ons deur dit sal gaan met 'n blydskap in ons lewe? Want daarvoor is ons geskape. Ek wil afsluit met 'n getuienis. Dit was in nie lang gelede in die Midde-Ooste, is 18 mense gevang deur een van hierdie extreme groepe. Hulle was orthodoxe christene, behalwe een van hulle. Hy was toevallig in die omgeving en hulle het hom ook gesien as 'n christen in die waag gegooi en uiteindelik in 'n sel gaan sit, al 18 van hulle, en hulle begin martel. En die en ook het al hoe meer geskrewe, I'm not a Christian, I'm not a Christian, I don't believe in what these people believe. Maar deur die nag het hy tussen daar die mense deurgebring, gehoor hoe hulle gebid het, gehoor hoe hulle aanbid het, gehoor het hoe hulle verwagting het om die Messias, hulle God, moontlik môre te ontmoet as hulle onthoof gaan word. En die volgende oggend is hulle allemaal uitgehaal en 'n lang rij laat staan, al 18 van hulle. En die eerste een is gesê, kom vorentoe na die klip toe, sit jou kop daarop, maar voordat jy dit doen, hier is vir jou 'n kans. As jy Jesus Christus verloon, dan kan jy deur daai hek uitstap en jy is vry. As jy sê hy was net 'n profeet, hy was niks anders dan 'n gewone mens, kan jy uitstap en vry. En die eerste man het gekom, gaan kniel voor die klip, sy kop opgehef en gesê, My Lord Jesus, I praise you, my God, the one that has saved me. En hy gee sy getuienis, sy story van sy lewe vir almal wat daar staan. En hy sit sy kop op die klip en sy kop word afgekap. Nommer 2, dieselfde, 3, dieselfde, 4. En hierdie ouke is nommer 12.
En toe hy by nummer 12 uitgeroep word om vorentoe te kom, toe gaan staan hy voor die klip en hy kniel en hy kyk so na die mense wat rondom staan, die orthodoxe christene wat dood is en wat levendig is. En hy kyk so na die terroriste groep en hy sê vir hulle, their God, die orthodoxe christene, is now also my God. En die getuienis van die christene, hoe hulle verlang het om by hulle God te wees, nie vrees gehad het nie, maar in vreugde gegaan het, het hierdie man besluit, ek wil ook daar wees. Ek wil saam met hierdie mense se God wees in die ewigheid waarin ons gaan. So my liewe vriend, ons staan op 'n voorhand van pragtige, lewendige, vreugdevolle geleenthede. Wat na ons kant toe gaan kom, is ons nie seker nie, maar ons is seker dit, dat Jesus vir ons gesê het, wees voorbereid, wees paraat in hierdie tyd. Ons is seker daarvan dat die Here vir ons gesê het, kry vreugde, moenie bekommerd wees nie. Ons Christene kan nie in die tyd in vrees en bevangendheid gaan sit nie. Ons het die antwoord, ons weet wat die toekoms is, ons weet wat die uiteinde van die toekoms is. En jy en ek is geroep in hierdie tyd in ons drie plekke 'n verskil te maak. Ons huisgesin, ons werkplek en ons gemeenskap. Tot ons weer ontmoet. Shalom.